Goeiemôre julle almal. Kan julle glo dis Woensdag, middel van die week? Ja, die dae is besig om vinnig te skuif. Is lekker om vanmôre saam met julle te wees. Dit is al lekker donker in die oggende wanneer 'n ou bietjie stil raak. Dis so lekker om saam met julle voor die Here te wees en so ietsie uit sy woord uit te deel. En vanoggend vat die Here ons na Matteus 23 toe. Nou, dit is nou Jesus se groot geveg teen die Fariseërs en die Sadduseërs en al hulle skynheilige praktyke. Maar interessant vanoggend toe lees ek so aan 23 vers 5 en ek kon nie anders as om te dink aan ons nie. Hoor wat staan hier. Alles wat hulle doen, doen hulle net om deur mense gesien te word. Hulle maak die gebedsbank om hulle voorkoppe breed en die tossels aan hulle klere maak hulle groot. Weet julle, almal van ons het 'n behoefte aan ruimtes waar ek en jy maar net onsself kan wees, is dit nie? Daar waar ons ons broosheid, ons vrese, ons pyne, ons onsekerhede en al ons gestoeierye met mense, waar ons ons dinge net kan kom neerlê en dit net kan kom oopvlek en dit net kan kom oopgooi sodat almal net kan weet daarvan, nê? En eintlik sou die ideaal ook wees dat 'n ou dit in die gemeenskap van gelowiges kon doen. Want die kerk is mos nou tog die plek waar ons nou sonder die vrees vir veroordeling sommer net oop en eerlik vir mekaar te kan wees. Maar waarom lyk dit so asof ons juis daar meer voorgee as op ander plekke? Juis daar by die kerk waar ons mooi kant ons maaltyd probeer voorhou en dat ons so bang is oor wat gaan mense van my sê. Weet julle, in Matteus 23 sien ons hoe Jesus ook sy volgelinge aanmoedig om met 'n groter gestrooptheid te leef sodat hulle God suiwerder kan dien. Want God sê, godsdiens waarvan die buitekant blink is, maar die binnekant vuil is absoluut nutteloos. En hy sê die belangrikste is nie hoe jy in die oë van mense lyk nie, maar hoe jou verhouding met hom is. En 'n egte verhouding met jou God maak jou gestroop van hoogmoedigheid en oneerlikheid en onegtheid. En ware geloof stroop jou ook van jou ego, van jou selfbelangrikheidsdenke. Dit gee aan jou groter vryheid om hom en ander regtig te dien. In Moeder Teresa se huis vir haweloses hang daar 'n bordjie wat sê, "Here we don't pretend. This is a house of compassion." Weet julle, dis nodig dat ons die voorgee bordjies van ons harte moet afhaal en dat ons kan wees wie ons is, sodat ons mekaar kan omhels soos wat ons is. So kom ons haal daai pretend bordjies af en kom ons wees partykeer net ons voor almal. Kom ons maak ons oë toe, dan bid ons. O Here Jesus, ek wil nie net eerlik omgee vir ander nie, maar ek wil ook eerlik wees aan myself. So kom help my om dit reg te kry, in Jesus se naam. Amen. Dankie julle almal. Hoop dat julle 'n wonderlike dag het en dan praat ons weer môre. Totsiens.